Hy krasser tol. Ons sal dit nie waag om my so te sê. Hoe kom dat hy teen is? Ja, hy het bietjie meer hoor. Maar ek het nou daai een ander se sterkte gesien. Hulle gaan daai leopard nou kom nie. Ons moet net hier rond hang terwyl almal terug gaan. Doas dan. Bokke. Wat doen hulle? Ai, dis daai. Fred. Dis net maar die vorm op die bak. My luiperd het geruik hulle hier so. Gare windjie nou. Ja, Salzen. Salzen, Salzen. Is lang dan right hier. Ja. Waarom moet hoor? Wel goed. Gaan ze lekker? Nee, achter die doringboompje. Slend daar, slend. Wel goed. Kies net ek nie auto focus nie, nou gaan ek sukkel om my foto te kry. Goed goed. Hy gaan in die boom check, wag hoor. Jy skry dit nes. Ja. Awesome. Ek glo so. Nou moet is al daar agter my? Nee, gaan. Waar is hy nou in die boom? Nee. Maar hulle moet hom ja. Daar is 'n mosie fakkie. Daar's hy al gehad hy. Kommers. So hulle sal luiperd sal hulle in die bome aanjaag. Jagluiperd sal hulle wegjaag. Hoe maklik. Ek kan nie. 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 Ek